Goeiemôre, goeiemôre, hoe gaan het met julle? Nou, ek wil gauw praat oor die Frank story. Ek gaan nou nie sy van noem nie, want ek wil hom ook nou beskerm. Die wat dit gelees het, ek gaan dit delete om hom te beskerm. Ja, iemand van tyd tot tyd kry is mense wat sê ons steel geld en dit. En weet julle, dit maak geweldig, geweldig skade. Vorige keer hierdie jaar het iemand dit gedoen. En dat mense onttrek hulle geld oor dit. En jy weet, dis Godse saak wat so gemaakt word. Nou ek sien die mense antwoord my daar en sê, rooie spreek vry, doen dit. Luister my vriend, ek is al voorbij daai tye in die lewe. Ek spreek onmiddellik vry, ek vergewe onmiddellik. Ek hou nie iets teen iemand nie. So by dit is ek voorbij. Maar ek dink daar is tye in die lewe, wat die mense net stil bly nie, almal sê, bly net stil, God sal veg, bly net stil, God sal veg, nee, dan moet ons stil gebly oor diskem ook, dan moet ons stil bly oor plaasmoorde ook, dan moet ons stil bly oor alles, dan sal God net veg, nee, ek stem nie heeltemal saam nie, daar is baie keer wat ons net moet stil bly, en dan is daar baie keer wat ons net moet blok een persoon, en dan is daar baie keer wat ons moet opvolg, ek het gevoel, ek moet vir Frank opvolg, ek het 'n uur nou spandeer, wat ek nie gewoonlik doen nie, ek het so bietjie spandeer aan Frank se situasie, en ek is baie bly, Frank het om verskoning gevra, ek gaan nie eers sy brief plaas nie, want ek wil hom beskerm, ek wil hom by sy werk ook beskerm, ek wil sy omstandigheid ook beskerm, ons sal een vriendskap van hier af loop, ek het hom een keer sleg gesê, nie een keer beskillig, en ja, ek het net vir hom gesê, een ware man is nie slappie, hy staan sy ding, en hy vraag om verskoning, of hy doen sy ding, so, maar wie ek is baie bly, ek het verder gevat vandag, vandag glo ek, moes ek een verskil maak, en anders het Frank so geblei, en bly beledig, en bly dit, en daar kan ons om normaal in Godse hande gesit het, en uitslaag gekry by die Here, maar nou het Frank om verskoning gevra, en nou gaan Frank een kind van God wees, Frank gaan God volg, en dit is mos nou mooi, so ek is bly dat ek opgevolg het, dankie vir elkeen sy kommentaar, julle kommentaar is natuurlijk uitstekend, 99% van julle doen goed, ek hoop net, en ek sê dit met alle liefde, soos julle my gesê het, spreek vry, doen dit, dat julle dit ook doen, ek het so twee gaan kyk, ek doen dit nie gewoonlik, ek het nou volgende tyd gehad, gaan kyk op julle profiles, die wat vir my sê, bly stil en laat dit verby gaan, jo, dan sien ek dat van julle nie stil bly nie, maar die meeste bly stil, so, baie baie dankie, ek dank hierdie, was uitstekend, klomp comments gehad, ek wil dit nie eindelijk delete, maar omdat sy naam daar is, en die foto daar is, gaan ek dit delete, maar moet niks tegen Frank hou nie, bid vir Frank, ek dink hy gaan 'n evangelis raak, ek is baie opgewonde, so wat is die beste raad, elke geval is individueel anderster, die een, moet jy 'n polisiesaak maak, mense sê, jy mag jy 'n polisiesaak maak, luister, God het gesê, dis in broers, wil jylle nie een wat wys is kry om dit uit te klaar. Eindelijk wat God gesê het, jylle het nie eers een wat dit kan doen nie. Soos moet die Bybel in die rechte context lees. Ons mag die polisie gebruik, maar ons mag die haat nie. En ek stem nogal saam, daar was al mense wat my erger as dit beledig het. En ek het hulle nog nooit polisiestasie toegevat nie. Maar ek dink daar is sake om polisiestasie toe te gaan. Maar as ons land kan christelik lyk soos die comments vandag gelyk het, verander Suid-Afrika, onmiddellik. Want jylle het die regte antwoorde, baie dankie, en ek stem saam, ek stem 100% saam, kom ons lewe dit dan uit, en kom ons vergewe altyd, en ons spreek vry, maar kom baie keer, pas ons Esegiël 3 toe, en ons waarskie iemand, en ek is vandag bly, ek het dit gedoen, ek dink, hier kom een mooi vriendskap tussen my en Frank, ek hou eindelijk van die mannetjie, God seën jylle, en dankie vir elkeen, jylle het my eindelijk bemoedig, ek het later gevoel, ek sit in 'n beradingskamer, jylle is oulik, maar party bemoedig my en dan sit hulle question achterna, het ek hier miskien gesteel nie. Ek wil net sê, ek is 1 December, 30 jaar in hierdie bediening, ek het nog net 4 maande gepai. Hoekom moet ek steel? Ek kan maar net vir my een pai gee, want God gee goed, en die ondersteuners is goed vir ons, en ons kan groot dinge aanpak, en ek loof die Here daarvoor, so ek hoef nie te steel nie, maar ek hoef ook nie te verduidelik daarvoor nie. So, een ou het iets moois gesê, en ek is eindelijk die karakter, hy sê as mense om so beskillig, dan wys hy vir hulle sy vakantiefoto's, nou ek is eindelijk van die, nou ek is bly, ons het lekker debatteer, ek dink hierdie was 'n goeie een, God seën, en allemaal wat Frank sy story vanoggend gekyk het,
ek gaan dit nou ongelukkig delete, kan my hier comment. God seën en kom bid vir Frank. Ek dink hy's 'n nice ou wat maar net kwaad was vir die kerk. Hy sê ook in sy brief, is kwaad vir God en kom ons bid dat hy by die Here uitkom.